Goeiedag, ek is Hein Delport en ek is 'n dosent in praktiese teologie by die Hervormde Teologiese Kollege. Goeiedag, ek is Annelie Botha en ek is 'n dosent aan die Universiteit van Pretoria, Departement Praktiese Teologie met my spesialisveld pastoraat en pastorale berading. En ek en Annelie is hier vandag om iets met julle te deel waaroor ons albei baie opgewonde is. Ons gaan deur die HTK 'n nuwe werksgemeenskap stig vir praktiese teologie. Dis die eerste in die kerk. So as jy passievol is vir praktiese teologie, kom kuier saam met ons. Praktiese teologie is die vakgebied waar ons die teorie in gesprek bring met die lewenservaring van mense en so die verandering wat nodig is in die samelewing. Praktiese teologie, het iemand eendag gesê, is die kroon van die teologie. En ek dink dis waar elkeen van ons ook 'n rol kan speel. So ons wil jou uitnooi om ook jou lewe met ons te kom deel, jou verhaal met ons te kom deel. So ek hoop om jou daar te sien. Woensdag 19 Februarie 10:00 by Philadelphia.